ronde. Wel bekend as die graveyard wat weer vir 80 minute gaan lewendig word. Ja, Robertson Town teen Abbotsdale. Dis 5 uur en die Sanlam Boland Top 12 ronde 4 is op hande. Jy cheer vir jou span. Dit help op die einde van die dag, want sonder die toeskouers is daar nie 'n rugbyklub nie. Ons kan hoor aan die geraas. Ons kan hoor aan die geraas. Die 1.8 miljoen is 1.9 miljoen is op hulle voete van die tuisspan is besig om uit te draf. Ja, die lemoen is gesny. Die druif is gepak. Dis tyd. Dis tyd vir Sanlam Boland Top 12 kompetisie. Die skeidsregter die wat die teken gee, baie hoog gehang. Ingewag daar deur Siljaar. Ja, ons is terug. Die laaste 20 minute in hierdie eerste helfte. Beskikbaar is moeilikheid, Siljaar. Wat is dit, 'n 3 of is dit 'n... Nee, is 'n strafskop. Holding. Tikskop is geneem deur Jan. Oh! Drag bekend Vicom. Ja, dis 'n 3. Maar wat 'n oomblik, Williams. Hy dryf in. Beskikbaar gestel. Robertson met voordeel aan die kant. En 'n strafskop toegeken daar. Wow! Hier is moeilikheid. Kan jy nog meer uitdien? Die Zoo hulle bekend staan, maar die tikskop is geneem. Aangesny. Salier gaan hoor. Colin Willemse. Eksteen. Eksteen, hy besluit hy gaan die kontak vat en hy stamp 'n man af. Soos 'n 5 liter box Robertson Winery. Steeds aan die kant van Robertson Town. Abbotsdale wat oor die bal kom. Maar hulle misluk met die poging, baie diep gekrap deur Erasmus Willemse. Lang aangee vir Jandre Joseph. Hy sit hom op die voet en nagejaag deur Jandre Joseph. Ja, is die eerste man. Delano Baartman. Wat aanvanklik 10 minute in die koelkas gaan deurbring. Ingesit daar deur Iskum skakel, maar baie goeie skram deur Robertson. Die blou trein is op pad toe lyn toe. As hy oor en vrees in Afrika. Boland Cavalier, Milroy, Millie, Isaacs, wat? Sy maat. Sit. Join in die stoutdoekie, maar sterk ingedryf. Gaan Freds in Afrika, tweede drie druk. Straf teen Robertson in Robertson Town. Crouch. Wat nou die bal in die vaste skram gegooi vir Abbotsdale. Koopman. Set. Steady. Bal is uit. Weer eens 'n groot skram. Maar balbesit wat herwin word deur Abbotsdale. Nou kom hy uit en die bal wat lospad. En al die pad gaan Jalren Eksteen, hy rond briljant af. Moses maak die bal vinnig. Dawie Conradie, Alfred Dawie, gaping van die Kuifik. Hy van daar. Opgepop, weer is met Kuifik. Aan die buitekant. Joseph! Karim! Steeds vorentoe Karim! Opgepop Joseph! Na Moses! En hy swaar! Alweer in hierdie Robertson Town span! As hulle as eiertjie huis toe te gaan nie. Ja, definitief. Nou. Maar beskikbaar gestel daar. Abbotsdale. Kom die bal nou die Rihanna. Gevaarlike. Tackle! Man wat nou besluit. Hy wil alles probeer vir sy span om die eier te breek. Pieters, steeds Pieters, steeds Pieters! Hier kom Pieters! Skeer! Aangee die buitekant! En gaan hy afrond! Crouch! Manne wat so 'n bietjie mompel onder mekaar en daar die vaste skram. Set! Steady. Kom 9. Dis 'n paar dronk manne in 'n kroeg. Kry daar die Penda Beer vat die bal. So sokkerspeler onder beheer, die bal is buitekant. Die Jones trap binne toe, die Jones en hy trek weg. En daar rond hy af, Marco Jones met Lazarus. Sy vingertoppe wat raak daar aan die hemelpoorte. Maar kom hulle met 'n teenaanval. Abbotsdale breek los aan die buitekant. Opgepop. En Abbotsdale wat net terug te laat terug staan. En dis die agste man. Delano Baartman wat die laaste sê wil sê in hierdie kragmeting. My uit vir die kaptein Jermaine Arendse. Beskikbaar vir Richard Moses. Vir die kragman Jones. Oh! Jones will crack your bones. En hy gaan hy vir die driekens. Aynan, nee van Pariagi. Hierdie man met sy driekens beloof. Kyk daar, wat beteken dit vir hom? Grootste stelling in van die jaar se Sanlam Boland top 12 kompetisie. Ja nee, baie beslis dink ek in geskiedenis van top 12 grootste telling. Volle 80 punte. En dis die einde van die kragmeting hier op die Graveyard Park. En kyk na die laaste speel. Joseph Pariagi. En hy rond af. Smile gaan hy daar deur. Dragaya driekens vir sy Robertson Town span.